Ja, ek moet miskien nou dink, ek wil eers net vir julle sê, dit is my absoluut fantasties. Ek was nou in Springbok gewees, 'n week terug, en toe was ek by 'n plek gewees met die naam van Kliprand. Dit was my, in Engels, 'n humbling ervaring gewees, en ek het baie nuwe goed gesien. So te ver nie of my vra om bietjie met julle te praat, het ek gedink daaroor, ek gaan iets anders te doen. Ek gaan miskien nou met julle op 'n ander manier praat, as miskien nou uit landbou uit, en die tegniese gedeelte van landbou. So ek wil jou vra, as ek met jou praat, dat jy jou hart sal oopmaak. Want een mens luister nie met jou oor nie, luister met jou hart. As jy met jou oore luister, is jy hier om jouself te verdedig. As jy met jou hart luister, gaan jou hart ook op 'n ander manier het verstaan. So ek wil oor twee goeders praat. Ek wil oor creating praat. Hy het vir my gevra om te sê, maar hoe skep een mens? En hoe kom jy op 'n basis dat jy op 'n nuwe manier dink om kreatief te wees? So dis die eerste ding waar ek gaan praat. Die tweede ding gaan ek praat oor hoe enable jy dit. Hoe doen jy dit, dat daar 'n geleentheid is vir mense om op 'n ander manier te dink. En dan het ek twee goed bygesit. Die eerste ene is 'n mindshift. Ek gaan vir julle 'n praktiese voorbeeld noem. En die tweede ene is, en ek baie mense vra my, wat is die toekoms van landbou in Suid-Afrika en wat is die toekoms spesifiek tot AgriSA? En wat is ons strategie? So ek wil graag met julle daaroor praat. Nou ek is 'n typiese banker, ek dink ek het my nommer baie klein geskryf en my e-mailadres ook baie klein. En die rede hoekom ons dit doen is, ons weet julle lees dit dan nie. So die eerste ding wat ek wil praat is, as jy vandag dink oor landbou, en jy definieer landbou, dan is een van die eerste goeders wat by jou opkom, ons is eintlik in 'n staat waar dit baie chaoties is. Ek bedoel, is daar iemand wat dit anders te verstaan? Is daar iemand wat 'n ander ervaring het daarvan? En die feit dat dit chaoties is, is nie net die staat nie. Ons mag sê dat die staat die oorsaak is daarvan, en ek dink ons allemaal het al 'n ervaring daarvan gehad. Maar weet jy, ek sit met kinders wat in Duitsland bly. Wie hulle ervaar ook dat die wêreld chaoties is. Ek sit met 'n kind wat in Engeland bly. Wie wat, hulle wêreld is chaoties. Dis vir hulle amper of die wêreld is, daar is nie meer hoop binne so wêreld nie. Nou ek het vir 'n paar banke in my lewe gewerk, maar een van die banke waarvoor ek gewerk het was in Mosambiek. En ek wil net gou vir julle 'n definisie gee van chaoties. In Mosambiek werk daar nie 'n robot nie. Dit was nou voor die Chinese baie geld in Mosambiek geplaas, geïnvesteer het. Daar het nie een robot gewerk nie. Die enigste rede hoekom jy stop by een robot om airtime te koop. Daar is nie sewerage nie. As daai reëns kom en loop die water 'n meter in die pad af, die pad is die sewerage. So die polisie, as die polisie jou stop, haal jy 'n coke of geld uit, want dis hoe jy betaal. In my terme was dit absoluut chaoties geweest. So toe ek daar inkom, het ek in hierdie omgewing ingestap waar ons ontsettend, ek wil sê, amper in struktuur vasgevang was, en ek stap in hierdie chaotiese wêreld in. En dan eendag het ek daar gesit, en ek het myself probeer vind, want dit is moeilik om 'n struktuur binne so 'n wêreld te skep, want die kokketiel wat my ry net soos al die ander wat daar is. Hy stop ook nêrens nie. Hy verstaan nie wat 'n padteken is nie. Niks. En nou worstel ek met hierdie in my hart, en ek gaan toe, en ek gaan kyk toe na statistiek, van hoeveel ongelukke hulle gehad het in die vorige 5 jaar in Maputo. En hoeveel mense is dood? Nie een nie. En ek gaan deur die grens, dan weet ek as ek Nelspruit toe ry, dan sien ek die uitgebrande karre staan en ek sien die ongelukke so daar kom. En iets kom in my hart op, dat in hierdie chaos is 'n ontsettend baie struktuur. En in my struktuur is daar baie chaos wat ek hier raak sien nie. So ek het daar geleer om na 'n uitkoms te kyk en te sien en myself te beoordeel, nie vir myself te sê ek is baie gestruktureerd nie, maar chaos op 'n ander manier te definieer. In die wêreld wat ons leef, met al die chaos, is daar geweldig baie struktuur. Ons kan dit net nie sien nie. Want ek dink uit my gestruktureerde manier uit, kyk ek na hierdie chaos en ek sien net chaos. So daar is drie goeders wat ek graag vir julle wil sê as ons praat oor chaos. Een van die grootste, ek het dit nou influencers genoem, ek dink een van die grootste beïnvloeders in ons tyd is die nuus. So ek moet nou seker maak 'n paar goeders vir julle sê dat julle nou kan skrik en klaar kry.
Ek is nou 31 jaar getroud en ek het vir 30 jaar lang nie televisie nie. So ek kyk nie televisie nie. Ek is nie Amy's nie. Ek het nie 3 kinders, ek het nie 20 nie. Maar ek weet meer van die nuus af as wat julle weet, want ek is selektief as ek lees. Ek sê nie televisie is verkeerd nie. Maar as Malema ietsie skryf en hy doen iets, dan is julle allemaal die draers van die nuus as ons vanavond om die vuur staan. En ons allemaal praat oor die springbok wat hy gaan wegvat en hoe arrogant hy is. En ek het iets geleer, dit is wat chaos is, sodra jy daar oor begin praat, en sodra jy daar ding begin groter maak. So een van die goeders wat ons moet omdraai is om te sê, maar moet ons nie begin om te beïnvloed nie. Ons wacht nou vir een kokketiel wat my boer aangestel is, en die perd gaan vir allemaal vertel hoe mooi landbou is. Hoe ver kan ek het reg kry? As jylle nie gaan begin praat en self een influencer word oor dit wat goed is nie, gaan ons het nie verander nie. So die eerste concept wat ons mee moet deel is, is die nuus. So wat is die nuus oor ons elke dag? En die nuus het een geweldige invloed op jou leven. As ek vanmorgen die nuus oopmaak, en ek kan selectief lees, en ek lees sy verslag, en ek lees wat die ou geskryf het, en wat hy sê oor die springbokke, en wat Fikile Mabula sê oor die springbokke, weet julle, dan is daar ruimte in my kop, wat ek nou die hele dag mee loop en spook. In plaas daarvan om te boer, of om te landbou, soos wat ek moet doen in AgriSA. So een van die concepte is om te vra, wie is jou invloed in jou leven? En die skokkende nuus is, dis een kokketiel wat iewers sit in een kantoor, en een berig skryf, en jou so beïnvloed, dat jy na nie meer kan boer nie. Hy het soveel vrees in my ingedryf, dat ek nader nie meer vir die springbokke wil skree nie. So dis die eerste concept, dat ons op 'n ander manier moet dink. En weet wat is die sad news is? Jy gaan nie sociale media wegvat nie. Jy moet leer om het te bestuur. Jy moet leer om te sê nee. Jy moet leer om te sê ek wil selectief lees. En lees wat my gaan beïnvloed. Die tweede ding is die regering. Luister, ek tel het klank op hierdie ding wat eko. Excuse. Die regering is 'n ongewellige groot stakeholder. Maar ek wil toch vir julle sê, baie keer maak ons mense koning, en ons vraag vir die koning om ons te bestuur, in plaas daarself om selfe te doen. Ek persoonlik dink dat my grootste uitdaging is nie die regering nie, my grootste uitdaging is boere, is om 'n mindshift te doen, is om ons te kry om te glo in dit wat ons doen, is om ons te kry om te glo, daar is 'n nuwe manier, in die chaos is daar vir ons 'n oplossing. So iets wat ek wil sê van die regering is, as ek 'n vraag vra oor die regering oor kapasiteit, en vergeet van hoekom het ons nie kapasiteit nie, maar as ek jou my vraag moet vra, die regering kapasiteit, ek weet wat die antwoord gaan wees. As ek julle gaan vra, die regering, en dis nasionaal, provinsiaal, en selfs by die munisipaliteit, het hulle geld, dan weet julle wat die antwoord gaan wees. En as ek julle dit vra, en ons vra, kom ons kyk 5 jaar vooruit, dan het julle ook 'n antwoord. En verwagtig gaan ons sê, maar jessie, ons moet die regering verander. Ek moet die regering maak, die regering kan verander. Dit gaan nie anders word nie. So die vraag is net, wat is ons plan, met die regering wat ek het, om nog steeds die toekomst te sien oor 5 jaar van nou af? So hoe ons oor die regering dink, en hoe ons die regering iewers te neersit, gaan bepaal wat die uitkomst gaan wees, met ons verhouding met die regering. En ek dink, baie mense dink, dat as ons die regering gaan verander, gaan alles verander. Gaan nie verander nie. Maar ons kan verander. So ons kan op 'n ander manier gaan ons daaroor dink. Die derde ene, dink ek, is een van die moeilikste goeders en wat ons baie min doen. As ek julle nou moet vra, weet julle, ek het dit nou vanmôre probeer. Ek het vanmôre probeer om vir 5 minute stil te sit. Ek was daarby verdie hulle gewees. En daar is 'n baie groot boom. Ek het vir hom gesê, dit is soos 'n standbeeld, die boom. As ek sien hoe oud hy is en hoe mooi dit is. Ek het gaan draf en ek het probeer stil sit vir 5 minute. En aan niks dink nie. Weet julle hoe moeilik is dit? Ek wil julle vra, wanneer daar het julle gesit en gedink oor julle eie besigheid? Wanneer daar het julle gesit en vir 10 minute lank net gedink oor die lewe? Hoekom boer jy? Ek het gisteraand met manne gepraat wat is my altyd interessant, ek kom uit 'n groot familie uit, so ons is soos 'n klomp konyne en my vrou hulle is net so baie
En ons sit altijd en praat oor familie, en ek het gisteraand met hy gepraat wat plaas het, maar het nie kinders wat kom boer nie. Het jy al 10 minute gesit en gedink daaroor? En jou hart stil gemaak en vir jou gevra, wie is ons? Hoekom praat ek oor die goeders en hoekom dink ons daaroor? Ek dink hier is 'n bedryf in Suid-Afrika en die wêreld wat so kompleks is soos landbou nie. En ek dink ook hier is 'n in Suid-Afrika is daar 'n industrie wat so kompleks is soos ons nie. Ek wil dit gou vir julle verduidelik. Ek kom in Namakoland en my ma kan baie mooi Afrikaans praat. En ek praat met daai tannie Afrikaans en hoe meer ek met haar praat en hoe makliker sy word, hoe meer besef ek my ma gaan die tannie nie verstaan nie, want sy het Frans wat my ma nie het nie. Ons is verskillende mense. En sy lyk net soos ek. Dan gaan jy Limpopo toe, gaan jy Tsetele toe. Dan kyk jy wat hulle per hektaar afhaal. Dis wat hierdie ouens met 1000 ooie doen. Dis verskillende bedrywe, is verskillende mense. Dan vat ek julle Natal toe waar hulle net Engels praat. Hulle verstaan nie Afrikaans nie. Hulle boer ook. Hy is net so Suid-Afrikaans soos ek. Die diversiteit wat ek net het in die kultuur onder die boeregemeenskap is so kompleks en so divers dat jy nie een template kan vat en neersit en sê dis so Suid-Afrika is nie. As ons die kompleksiteit nie gaan verstaan nie, gaan ons dit nie kan bestuur nie. Gaan ons nie vir die ander een respek hê om te sê ek verstaan daai kompleksiteit nie. So die eerste ding wat 'n mens moet sê is dis baie maklik om te sê ons gaan by die regering iets regmaak. Dis soos een draadjie wat jy trek, maar as jy hom uittrek, het jy so in die kompleksiteit ingetrek dat daar baie ander plekke pak is. Ek was in die varkbedryf. En die varke en die hoenders is nie vriende nie. En daar's 'n rede voor. Ons is goeie vriende as ons mekaar gesels, maar dis amper soos die Springbokke en die Nieu-Seelanders. Die rede daarvoor is ons ding vir dieselfde mark deel. So wat vir die hoender goed is, is vir die vark sleg. En wat vir die vark goed is, is vir die hoender sleg. Want ons albei gaan vir dieselfde spasie. Hoe bestuur jy so kompleksiteit? Hoe deel jy met so iets? Die eerste ding is om dit te verstaan. Te verstaan hoe die varkbedryf is en te verstaan hoe die hoenderbedryf is. So kompleksiteit in ons bedryf moet jy verstaan om te verstaan, daar is nie 'n maklike antwoord in landbou en AgriSA druk net 'n knoppie en sê alles is reg nie. Dis baie, baie meer as net dit. Ek wil oor drie goed praat. Weet jy, ons fokus moet nie meer Suid-Afrika wees nie. In die varkbedryf, ons het nooit beklei nie. Ons het nooit gestry nie. Ons het baie beklei en baie gestry. En wie wanneer ons ophou stry en beklei? As ons onsself uitlig en kyk wat die buitelandse impak op ons is en die buitelandse mark begin najag, dan begin ons saam staan teen daai buitelandse mark. So ons het besef dat biosekuriteit is nie iets wat 'n minister op ons moet afdwing nie. Biosekuriteit is iets wat ons as 'n varkboer besluit, want my belegging is ek 300 miljoen. En die ou wat langs my is, biosekuriteit het 'n invloed op my. Toe Listeria breek by Enterprise, toe maak hulle die varkbedryf toe. Ek is nie eens in die Pelonie nie. Julle het geweet, Pelonie is hoender. Dis deep bone chicken. Ek is enigste rede wat ek in Pelonie was is die vel, want dit gee hom 'n sponsige ding, dis 2% van my vark se produksie, hulle kon nie veel opgeëet het. Maar ek het pak gekry as 'n bedryf. So, jy moet verstaan, en dis wat ons moet verstaan, ons grootste vyand is nie die ou wat langs my boer en teen my roosantjies boer nie. Dis Turkye, dis Iran, dis Irak, dis die oorlog wat ek nie eers van weet nie, wat 'n impak het. So, as ek die kompleksiteit moet verstaan, so jy moet begin om groter te dink. Ek bedoel internasionaal. So my varkboere verstaan wat die internasionale varkprys is, want dis waarteen ek moet meeding. Ek verstaan wat die internasionale hoenderprys is, want ek moet daarteen meeding. Die tweede ding is, dis 'n moeilike ene, ek gaan gou vir julle sê, ek het my ouers het plekke, of my oupa het plekke gehad, bekeer om strand, en ek kan onthou, my pa het altyd die grootste venter waantjie gekoop, want daar was niks, dan vat jy al jou groceries soen toe. Nou is oupa 86, hy is net hy en my ma, die waantjie is nog steeds so groot en hy pak hom nog steeds vol en is nog steeds groceries van waar hy bly na Kerbomstrand toe. Wie wat se ironie, hy ondersteun nie die lokale ekonomie nie. Nou as oupa daar val, wil hy graag na 'n dokter toe gaan wat daar is. Hoe hou ek daai dokter daar? Ek spandeer my geld daar. Ek betaal R5 meer vir die groceries wat ek in die waantjie gebring het, sodat ek lokaal kan doen. As ons nie na ons platteland gaan kyk nie, as ons nie na gemeenskappe gaan kyk nie, gaan jy nie meer mense wat vir julle kan werk nie.
En die varkbedrijf is een van die grootste krisisse wat ons sê, dit is een baie, baie gespecialiseerde bedrijf, so jy sit ons met meestersgrade as bestuurders neer. Weet jy, daar ou wil nie meer gaan bly op een plek waar daar nie een school is nie. Hy wil nie by die platteland gebly wanneer hy kan groceries koop nie. Dit is die staatse werk met platteland te revive. Nee, dit is ons werk. Wie, hoekom, hulle gaan dit nie doen nie. So die uitkomst wat ek gaan hê, kan ek nie meer vrede maak, so sal moed deel nie na. Ek het met Piet gesels, en Piet het iets by my wakker gemaakt, oor hoe belangrijk dit is, om lokaal een investering te doen in mense. Ons gaan het begin doen. Ons gaan moet teruggaan na skole toe en in skole investeer. En in skole iets sit, so dat die lokale gemeenskap weer een keer kan begin groei. Die derde ding is profijt. Ons het al skaam geraak as ons geld maak. Ek een boer maak ons nie geld nie. Ek het self geboer, ons het nooit geld gemaakt. Nooit. Hoekom is ons skaam al oor? Hoekom is ons bang om met die regering te praat? Hoekom is ons bang om vir die minister te sê ons maak geld? Want geen mens wat nie geld maak nie, kan leef nie. En ek denk ons moet uit die fase uitkruip om skaam te wees daar oor. Om nie daar oor te praat nie. Weet julle, dit is nie een sonde om prosperous te wees nie, om vooruit te gaan nie. Maar weet julle, ons het al as boere begin kruip. Ons vraag vir allemaal geld en wil altijd vir allemaal sê hoe zwaar het met ons gaan. En dit gaan met ons zwaar. Ek denk hier as een bedrijf het moeiliker gaan nie. Maar dit gaan ook met ons goed. Dit gaan ook met ons goed. As ons kyk waar ons was en waar ons vandag is, en as amper of ons skaam is om daar oor te praat, die persepsie daar buiten is, dat die boer een kriterende siel is, wat nie noodwendig intelligent genoeg is om in die stad te kan oorleef nie. Dis nie die boer wat ek ken nie. Maar as om ons skaam is om te praat en te sê, ek is daar om geld te maak. Ek was in die bank, as jy langs my gesit het en my vertel het hoe zwaar jy bedrijf was, het ek gesikkel om te glo in dit wat jy wil doen. As jy langs my gesit het en my vertel het, jy ek maak een wins. Ons gaan voor en toe, jy vertel my hoe jy die wins meer gaan maak, en hoe jy jou sustainability binnen dit het, in die context wat jy het, voor en toe vat, ek wil graag so ondersteun. Wie is jy selfe by een verbruiker? Verbruikers nie vir ons empathie nie. Hulle sikkel wie om hulle betaal te veel. Julle stap in en sien, roosankies kost 150 rand per kilo, en julle kry hoeveel 30. Hy die selfe probleem is jy, hy staan net aan die ander kant van die touw. Wie julle dink nie daaraan, om vir ons 5 rand meer te gee, want jy is oom, ek sien jou knoop is van jou hemp af nie. Hy dink nie daaraan nie. En ons moet uit die ding uitbreek. Ons is nie armsalig nie. Ons is boere. Ons is topklas boere in Suid-Afrika. Ek het in Afrika gefinansier, so ek het 7 lande in Afrika gedoen. Dat is 3 groepe boere in my leven wat een geweldige indruk gemaakt het. Die eerste een is Suid-Afrikaanse boer. Die tweede een is Zimbabwese boer. Die derde een is die Afrikaan, die ou het oorleef het. Die tweede ene, wat my geweldige indruk op my gemaakt het, is die feit dat hulle opgestaan het, het een baie zwaar tyd. Ek het nie een van die boere gekry, wat een keer met my gepraat het oor Mugabe nie. En ons het nie idee wat daar gebeur het nie. Elkeen van ons het my gepraat oor sy boerderij. Ek het ons gehad wat 10.000 hectare spulpunte gedoen het, 2 oeste een jaar in Afrika. Nie een keer gekerm nie, nie een keer soen toe gegaan nie. Hoekom sê ek die Suid-Afrikaanse boer is die beste boer in die wereld? As jy na Europa toe gaan, so ek het baie blootstelling in Europa ook gehad, ek het in Europa ook geblei. Wie Europa is boerderij een bezigheid. Die boerderij is vir julle nie een bezigheid nie, is een passie. My pa is een boer omdat hy boer wil wees. Nie omdat hy geld maak nie. Hy maak geld. Maar hy het een passie. En daar is min dinge wat een bedrijf so stimuleer soos iemand wat passievol is. Ek was gister by Gog gewees. Ek het vanmorgen vir hom gesê, ek het vanmorgen wakker geword, ek is so opgewonde oor die passie. Oor die passie wat die mens sien. En dit is een Suid-Afrikaanse boer. Ek was amper klaar. So ek rij nou in hierdie dorp vir julle, is Wian hier so vandag. Ek het saam met Wian gevlieg van Kimberley af met sy karretjie. En ek jou sê, ons het 160 rij. Kijk, ek vanavond kom, sluit jou toe as jy 160 rij. Maar die Wian, 160. Toe kom ons op by die bezigheid, by die brug. Toe vertel hy vir my die story van hoeveel trokke elke knou en dan door die brug rij. En so wrachtig. Ons gaan hier die aand uit, saam ver die hier kom as hier staan, die trok met sy 2 liggies staan. Ja, ek wil gauw vir julle mindshift, net die idee daarvan gee. Ek kon nou nie afneem die balle wat hang daar en die ding wat daar boog geskryf is, die height restriction, alles. Die koketiel is seker daar onder die ding ook door, die balle het seker so geskiet en hy is in die ding vas.
Wat denk jullie van die drijver? Nou, hulle het vir die, Per het nou gesê, hulle het vir die drijver gevra, of hy seer gekry, toe sê nie, sy baas is nog nie, nie. Maar wat denk jullie van die drijver? Hy is een moegoe, want hy kan nie lees nie. Kon hy nie die bal daarboe sien nie? Kon hy nie die, man, die ding is in jou gezicht as jy onder hom deurry. So al die goeders gaan deur jou kop. Weet jullie wat kan ek vir julle sê? Hoeveel van die ongelukke het julle? Dit wie julle daarboe doen, nee, werk nie. Hoe weet ek dit? Kyk hoe lyk die man se trok. Dit is nie die eerste nie. Hy het hom die ligte aangehou, het iemand omsien. Dit is nie die eerste nie. En weet julle wat ek nie kan verstaan nie? En ons is in landbou baie keer blootgestel aan. Ons doen dieselfde ding oor en oor en oor en wrachtig. Ons val nie die hulle gaan nou die bal gaan nou pers ver van die wit werk miskien dat mee nie. Of hulle gaan nou die taal gaan nou nie werk. Ons gaan dit nou in Zulu skryf daar, want die man was Zulu, hy het nie die ander een verstaan nie. Ons doen deur al die goeders en ry ons steeds ons trokke so vas. So wat is 'n mindshift? 'N mindshift is om terug te gaan en te kyk na die uitkoms wat jy het. En vir jouself te sê, is jou uitkoms nie dalk so trok nie. En dan terug te gaan en te sê, al het ek daai geskryf, hierdie kokketiel het dit duidelik nie gelees nie. So dit werk nie. Ons moet iets anders te doen. So dit bring my dan, wat almal seker wil weet, wat is die toekoms van Suid-Afrika? Kan julle sien wat die toekoms is? Dit is die mees intimiderende plek om te wees. As ek vir jou skoon bladsy gee en sê, teken die prentjie vir my. So ek sê nie vir julle met alle eerlikheid, as ek, as Johan Kotse voor julle moet staan, en vir julle moet sê, wat is Suid-Afrika se toekoms en die strategie van die boere, dink ek, ek is baie arrogant. Baie. Ons gaan nakom, want ek is nie sonder strategie nie. Maar ek wil vir julle iets sê, ek het na ou toe gegaan, toe hulle my nou gevra het, of ek hierdie werk sal oorweeg. Ek na ou toe gegaan en vir hom gesê, ek wil graag om hom 'n gesprek hê. Dis 'n ou wat 'n gerekende ou is, wat 'n professor is. En ek het vir hom gesê, ek is nou deur 'n paar goed al in my lewe en ek het nou al 'n bietjie verder geswat en iets anders te gedoen. En die ontdekking wat ek gemaak het, is elke keer as ek by 'n plek kom en vra om my strategies help, dan gee hulle vir my 'n prentjie wat geteken is in 'n pakkie kruite. En party ons gee nog vir my gekleerde kruite, want ek is nog van die dom soort wat dit moet inkleer, dan kan ek die prentjie sien. En party gee net vir my blou kruite, en party gee vir my net turkoos kleur kruite. Maar weet julle, ek het nog nooit iemand gekry wat vir my 'n skoon bladsy gegee het nie. En dis waar ons is. Weet julle, ek weet nie wat Suid-Afrika se oplossing is nie. So vir julle wat nou skrik, ek is 'n boer gewees vir 7 jaar, ek was nie bankrot nie, ek het 'n ander deel in my lewe gevind, en iets anders te gedoen. So, dit is nie dat ek nie 'n boer is in julle lewe nie verstaan nie. My ouers boer nog steeds. Maar weet julle, my pa weet ook nie meer nie. Maar dis die mooiste plek waar ons kan wees. So, as ek julle vandag vra, en ek geef julle elkeen 'n skoon bladsy en sê, teken jy vir my waar jou plaas moet wees oor 5 jaar, en wat jy dink wat landbou moet wees oor 5 jaar, dan het ons 'n deel. Want dis waar ons gaan gaan. Ons is dom, want ons gaan terug en vra vir die regering om vir ons die prentjie te teken. En dan kerm ons almal as ons met die trok daaronder deurry en alles die bome is stikkend in die twee liggies is aan. En ek wag vir die bank, want ek het nog nie seer gekry nie, hulle is nog nie daar nie, hulle kom. So die uitdaging vir ons is om by so 'n punt te kom en te sê, kom ons gaan teken dan self ons prentjie. Ons gaan bepaal self waartoe ons gaan. So julle is in roosantjies, ek het nou roosantjies, wat sê julle, ons praat van roosantjies. Ek het gister vir hulle gesê, ek ken net katobas, dis al wat by ons hou. Wat ek gister, ek het nou tyd met Verdi spandeer, julle het ontsettend baie uitdagings, maar jeef, julle het soveel geleentheid. Maar dan moet ons, daai eerste kreatiwiteit moet ons verstaan en sê maar ons moet iets skep, ons moet anders dink. En die tweede ding is, julle moet die kompleksiteit verstaan waarin julle is. Daai kompleksiteit is nie jou buurman nie. Dis Iran en Irak, dis Turkye. Dis ander ouens wat teen jou meeding. En as ons dit gaan verstaan, gaan ons hierdie prentjie gaan begin teken. So hierdie is geweldig intimiderend, want ewe skielik moet jy begin dink. Die grootste gevaar vir hierdie prentjie is vrees. En weet julle, elke keer as julle gaan lees oor die ou wat 'n rooi berei dra, dan beklei jy met vrees. Eers met kwaad in jou hart en dan met vrees.
Wie wat maak dit? Hy het al recht gekry dat jy nie meer kan dink nie. Hy het al recht gekry dat ons nie meer kan dink nie. Wie is skuldige? Jy. Hoekom? Hoekom kom jy nie weer by 'n punt om by so 'n plek te kom om te sê, hoe lyk my boerdery oor 5 jaar? Hoe lyk Kakamas oor 10 jaar? Ek het gedog, julle is nog by 'n punt dat julle net gedroogde perskes is. Weet jy wat? Daai gedroogde perske ouens het ook by hierdie punt gekom. Want hulle het die prentjie geteken. Nou is ons weer daar. In landbou in Suid-Afrika is daar. Wat gaan julle teken? Wat gaan ons daar neersit? So ek gaan klaarmaak. En sê, ek dink die heel belangrikste ding is, ons moet leer om weer te droom. Ons moet leer om weer kreatief te wees. Ons moet leer om weer op 'n ander manier te dink. En ek weet ek het 'n pink hemp aan en ons praat nie vandag boerdery nie, maar as jy dit nie kan doen, nie kan jy nie boer nie. So ek het gisterand vir die ouens gesê by die boerevereniging waar ons was. Toe ek die eerste keer by Agri SA moet praat, is die eerste ding wat hulle vra is, wat is die strategie? Ek sê vir hulle omwonde, ek weet nie. Ek weet nog nie. Maar ek is verskriklik opgewonde, want ek dink dit lyk so skoon. Dan is daar 'n tweede ding. Dit begin nie by 'n regering nie. Dit begin nie by Turkye nie. Dit begin nie by 'n koketiel wat jy aanstel en hy is die nuwe ou vir Agri SA en hy gaan vir ons sê om te boer nie. Ek dink is baie arrogant. Begin nie daar nie. Wie waar begin dit? As jy op 'n koppie gaan staan op jou eie plaas en jy kyk oor die eie plaas heen. Jy gaan op jou knie en sê Here, begin by my. Begin 'n verandering in my hart doen. Sodat ek 'n verandering kan maak en ook kan inkleer. Dat ek ook daar 'n prentjie kan teken oor hoe ons toekoms gaan lyk. Dis waar dit gaan begin. Ek is uit my siel uit oortuig dat die ekonomiese herlewing in Suid-Afrika gaan in landbou begin. Weet julle hoekom? Daar is nie so passievol 'n nasie in die wêreld oor landbou soos ons nie. Daar is nie boere so goed soos ons nie. As julle gaan kyk wat se subsidies kry die Europeërs, as jy vir jou sê maar dis onmoontlik. Weet jy dat in Denemarke kan jy 100% lening kry? Beteken hy skuld 100% wat die bank waar daar op sy plaas is. Hy het 'n slaaf geword. Ek wil afsluit en vir julle iets anders te sê, en julle stimuleer om te dink. In Afrika praat ons nie van die reg wat ek het om te boer nie. Want hulle besit nie grond nie. So jy het net die voorreg om te boer. Ons sal in daai spasie moet instap en sê dis my voorreg om te boer. So al het jy baie geld, al het jy baie grond, ons lewe in so moeilike tyd, dat ons anders dink. En daai anders dink gaan wees, is my voorreg om te boer. En dan kom jy by 'n punt om te sê, wat is my aandeel om tot daar te kom? Julle volgende uitdaging is nie reën nie. Julle kan dit hanteer. Is nie roosantjies wat bars nie. Dit kan julle ook mee werk. Is nie of jy Goldens doen of Thompsons doen nie. Al die goed kan julle goed mee boer. Julle volgende uitdaging is, julle gaan nie finansiering kry nie, want julle is nie sustainable nie. Dis die volgende vlaag wat gaan kom. Dis klaar in Europa. Dis klaar daar. Wat is dit? Wat is sustainability? Dis die vermoë om jouself kan herdefinieer. Om vir iemand anderste wat in jou belê te wys, maar weet wat, ek gaan oor 20 en 30 jaar nog steeds hier sou wees. Julle het dit, julle moet dit net organiseer. Julle moet dit net herstruktureer. Dit gaan die volgende punt wees. As ons die kapitaal kan reis om te kan boer nie, kan ons nie boer nie. En ons, al doen jy dit deur 'n koöperasie, die koöperasie moet ook sustainable gaan leen. So die volgende groot druk vir ons gaan kom, is ons sustainable genoeg om finansiering te kan kry? Want weet julle wat, onthou julle het gepraat oor global. Wie dink julle het belê in First Rand? Dis nie 'n klomp boere nie, dis buitelanders. Al dink anders as ek en jy. Hy wil sy rendement op kapitaal hê. Maar sy dryf is nie noodwendig sy wins nie, sy dryf is sustainability. Gaan kyk wat in Europa gebeur met die melkbore. Gaan kyk wat se sonde te koei geword. Weet julle kinders drink nie meer melk nie. Jy moet hoor hoe praat kinders as hulle verby koeie loop. Daai kind se invloed in jou finansiering gaan 'n groter impak hê as die volgende droogte. En dis waarna ons moet dink. Dis so bladsy. Ons moet weer by so 'n bladsy uitkom. Baie dankie. Dankie vir die voorreg. Ek het iets by julle geleer wat vir my wonderlik is. Dis iets wat ek ken, want ek kom uit 'n groot familie uit. Julle verstaan nog georganiseerde landbou. Dis nie 'n struktuur nie, dis vriendskap.
Dus om voor een buurman wat jij misschien niet diezelfde oordink nie, een vriendschap te hee, is om samen te werken, is om op een andere manier te denken. Dus voor mij is voorreg geweest om hier te wees, so ek sê vir julle baie dankie. Dis my voorreg om in my geboortedorp, soos die ceremoniemeester al aangedui het, saam met julle te kan kuier. Gebore, getoer en seker later toe. Maar as ek in Halaap gedoop, dit is, hier is 'n klomp bekende gesigte, soos voorheen genoem is, kom uit die tafeldryfbedryf uit. Ek het laas jaar Oktober maand by die safari span, daar op my regterkant het ek aangesluit. Ek skiet nog wortels, ek vind nog voete, maar inderdaad baie geleer in hierdie 13 maande in die droë bedryf. Ek het so paar feite gaan oplees oor die rosynbedryf en verskoning, ek wil net so loer dat ek die feite reg kry. Die eerste rosyne is aangeplant 2000 jaar voor Christus in Egypte en in Persië. In die vroeë 1900s, laat ek 'n paar honderd jaar terug gaan, Jan van Riebeeck het toe in die Kaap aankom, 1658 het 1200 stokke hanepoot geplant om rosyne mee te maak. En in die vroeë 1900s is dit in die laar Oranje rivierstreek is wingerd geplant, ook vir rosyntjie doeleindes. Johan het voorheen verwys na verskillende titels. Ek het onder andere gehoor rooi berei, kokatiel. Wat wel 'n feit is, as ons nou nog so in die rugbygees is dat die spel rugby is in 1845 in die dorpie rugby in Warwickshire in Engeland het dit ontstaan en nie in die Oos-Kaap soos voorheen die week die ronde gedoen het. So hopelik gaan ek julle nie te veel mislei vandag nie. Maar ons gaan nie vir ons laat mislei nie. Ek het die foto by Verdi en span gekry en gepraat. Dankie Verdi, jou span medien vir die geleentheid om 'n paar insigte en beginsels te deel hoe ons die rosyne bedryf van 'n mark hoedanigheid af sien. En hierdie foto is seker een van die mooier foto's wat ek in my lewe gesien het. Die SA rosyne bedryf in die globale konteks vinnig, ek gaan nie te veel detail nie. Ons kan almal lees. Daar is 'n redelike bydra tot ons bruto binnelandse produk van 4,1 biljoen rand. Jy weet, wêreldproduksie staan plus minus wat varieer op 1,3 miljoen ton, waarvan Suid-Afrika 6% markandeel geniet. Daar was bestendige groei sover. Ek dink dit het op 'n stadium stabiliseer. En ons almal weet, rosyne vorm 'n baie, baie belangrike integrale deel van voedselvervaardiging. Die SA markandeel in die groter konteks kan ons sien, vorm ons 10% van uitvoere, ons Thompson produksie amper 16% en natuurlik die Goldens plus minus 25%. Nog 'n paar feite. Dit is 'n bietjie outdated, as ek die Engelse woord mag gebruik, maar daar ver regs is, jy weet, ons is amper 16% van die totale druiweproduksie in die land en ook die 5de grootste produsent in die wêreld. Die groot vraag is, hoe lyk ons pad vorentoe? En ek dink dit is redelik voor die hand liggend, is dat vanuit die produksiekant is dit, en dit ek minisiale geld al vir die laaste 10 jaar op tafel drywe ook, is om marginale cultivars uit jou pakkie te haal en cultivars aan te plant wat hoër opbrengs te lewer. Daar was uit die aard van die saak omskakeling van wynprodusente meer na rosyne en selfs van tafeldryfprodusente na rosyne. Ons almal weet Thompsons en Goldens vorm die grootste deel van ons volume wat amper 70% bevat. So dis waar ons op moet fokus. En ek dink is belangrik dat, en ek meen daar is natuurlik redes vir fluktuasies, is belangrik dat ons 'n konstante volume aan die mark bied, want op daai manier bou jy 'n volhoubare markandeel. Ek het bietjie bronne gaan naslaan, so
moet my nie skiet oor die syferie, maar daar is 'n verwagte 4.5 groei, 4% 5 groei in terme van wêreldvraag vir die volgende 7 jaar. En wie weet, dalk druk dit ons na 100.000 ton. Hier is 'n bietjie konteks oor wêreldvraag en aanbod vir die laaste 10 jaar. Waar ons kan sien beide relatief konstant bly. Ons het wel in COVID het ons met vraag dip gehad. Ons allemaal weet wat die redes vir dit is, maar ek dink is belangrik dat ons die positiewe tekens sien en dis die feit dat daar weer 'n opwaartse kurwe is in terme van dit. Ek het bietjie op Thompson produksie variasie gaan fokus vir die laaste 7 jaar. En om terug te kom na wat ek gesê het, as ons na die regterkantste grafiek kyk, kan ons sien die fluktuasie. Ons weet wat die redes vir dit is, maar ek dink die fokus moet wees, en ek praat totaal uit 'n bemarkingsmark oogpunt, is dat ons die volatiliteit moet meer bestendig kry om daai konstante volume in die mark te kan bied teenoor ons kompetisie, wat natuurlik op hierdie stadium die Turke is. Op die goue sien ons 'n bietjie van 'n slegter prentjie, en natuurlik daar's risiko daaraan verbonde, en nou verstaan dat sekere jare minder as ander was, maar weer terug na die punt, is dat ons daar 'n konstante produksie moet kry, want ons is die beste golden produsente in die wêreld. Okay, hierdie is bietjie detail, ek dink dit vergelyk 2022, 2023 met 2023, 2024, wat dan per land wys, wat is die totale produksie, begin eindvoorraad, ek weet die inligting is voor die hand liggend, maar ek dink heel onder kan ons sien dat wêreldkonsumpsie, jy weet, hang om en by 1.2, 1.3 miljoen ton. Ok, ons vergelyk bietjie Thompson met Sultana, met die vier groot rolspelers, daar is baie detail, ek gaan nie te veel op dit fokus nie. Ek dink wat belangrik hier is om te fokus op die hoeveelheid groen, wat natuurlik baie positief is, teenoor die hoeveelheid rooi, wat vraagtekens het, en ons kan sien is duidelik daar, dat VSA en onsself in terme van die Thompsons nog by verre leiers is in al die aspekte. Ek dink as ek maar net kan dink aan residievlakke, mikrovlakke, ons het 'n uitdaging met vreemde voorwerpe, vir alles in die verre ooste mark te speel, wat kardinaal is dat jy dit glad nie in jou produk het nie. Ons raklewe is die beste, ek gaan nie van links na rechts werk, ek gaan net 'n paar punte uitwys wat ek dink relevant is. Die volgende aspek is die Golden Sultanas, weer eens, as ons teruggaan na die vorige een, kan ons sien groen, geel, ons is verseker voor in die tou, terug by die Goldens, ek dink ons het 'n baie skoner produk, en uit die aard van die saak, dink ek in terme van prys, is ons ook daar. Hier is maar net geografiese uitbeelding van waar ons bestemmings lê, wêreldwyd. Ek het hier die beskrywings by nie, maar ek dink ons allemaal kan redelik uitwerk waar dit is. Die Suid-Afrikaanse markverspreiding, en hierdie is die bedryf as 'n geheel, kan ons sien dat Europa is by verre ons grootste mark, gevolg deur Noord-Amerika, wat Kanada in die VSA insluit. Die ZAL, julle kan maar die beskrywing daar regs reg interpreteer. Ek dink dis Europa, ek dink daar's geleentheid in Namibië, Noord-Amerika, Afrika, en dan natuurlik in die verre ooste, en ek sal nou later bietjie daarby kom. Natuurlik die ou gewone SWOT-analise, ek dink ons moet fokus op ons sterkpunte in terme van ons produkgehalte, ons residievlakke, ons het verwys na vryvloeiend, ons het kapasiteit om die oes weg te kry, en natuurlik die 2023 wêreldkampioene. Iets wat ons regtig aan moet werk is ons vreemde voorwerpe. Ek dink reg oor die wêreld is dit 'n groot uitdaging.
ons droogpraktijken gaan uit die aard van die zaak, die vreemde voorwerpen, groot effect op hee, as sowel die processeringspraktijken. Logistiek is waarschijnlijk in enige vars droge vrugte organisatie een van die grootste kopsere tans. Ek gaan vir julle vir ure bezig hou met Kaapstad hawe stories, wat ons weet op 30% productiviteit hardloop. Die voordeel is ons is anders as die vars bedrijf het ons raaklewe, wat in ons gunst stel, maar die hawe is die regtige kopseer in ons beklei uurliks elke dag om daai uitdagings te oorkom. Natuurlijk die geleenthede, ek gaan later by dit kom, die afname en die VSA produksie skep vir ons geleentheid in hulle traditionele markte, wat hoofsaaklik in Skandinavië, Verre Ooste, Japan, Filippyne en so meer. Daar kan ons nuwe markte ontsluit. Heidiglik vir die kort tot medium termijn weet ons wat in Turkye en in Griekenland aangaan. En ek dink ons as bedrijf moet nou min slaan uit daai geleenthede wat in hulle markte ontstaan. As gevolg van het tekort aan voorsiening, en ek kan specifiek die VK, kan ek daar uitsonder, ek gaan my dalk herhaal, maar ek ben die VK, 26% van die Turkse product word in die VK verkoop, en dis om by 78.000 ton, wat die hele Suid-Afrikaanse oes is. Dit gaan lang vat, maar natuurlijk op 'n ander area, wat ons geleentjies sien, is op healthy snacking, verskoon die Engels, en dan natuurlijk innovatie met productprocessering. Ons uitdagings is uit die aard van die zaak iets wat ons altijd in focus moet bly, en Johan het vroeger daarna verwys. Ek meen, ons voel het nie, maar vanuit die oorlogsdanigheid, jy weet, wat in Oekraïne en Israel in die gang is, dit bring onstabiliteit en onsekerheid. Inflasie is 'n realiteit in Europa, wat die opwaartse kurwe wat hulle nie ken nie, so dit veroorsaak mark of verbruikersonsekerheid, natuurlijk Europa wat ons grootste mark is. Die geleentheid wat ons het in die VSA om my markt te groei, skep ook uitdagings met ons USDA en FDA beperkinge op die inspecties. Dit is iets wat ons ongelukkig waarschijnlijk gaan moet aanvaar en het harder werk om 'n beter product te lever. Dan natuurlijk iets wat ook een realiteit is die verswakking in die Turkse lira teen die VSA dollar. Ons weet wat die effect is. Die Turkse lira het geweldig verswak die laatste paar jaar. En hoe verder hy gaan verswak, hoe meer geleentheid is daar om vanuit die Turkse hoedanigheid met die prijs te werk. Wat tot ons nadeel gaan wees. Natuurlijk weerspatrone buiten ons beheer, maar daar is onsekerheid. Die strenger voedselveiligheid en kwaliteitsstandaarde wat vir al die Europese lande uitkom, en natuurlijk ons waterkwaliteit van al ons bronne, onder andere Oranje rivier, Olifants rivier en die twee producerende areas. Wat is verder op ons uitdagings? Ons weet koste druk, is 'n koste knypkan. Ons kan die koste sal gaan vergelyk hoe dit varieer met 38% in die bestek van 3 tot 4 jaar. Ek het verwys daarna met die marginale cultivars, vreemde voorwerpe, die lira en die logistieke uitdagings. Waar sien ons geleenthede? In die rosynbedryf 80% is steeds bestanddeel georiënteerd wat in voedseldienste gaan, en natuurlijk 20% in supermark, waar jou healthy snacking en jou kleine verpakking meer relevant raak, en daar is innovasie nodig uit die aard van die saak om die markandeel van ons te groei. Drivers vir ons groei wil ek uitwys op die groei in die gesondheidsbewustheid reg oor die wêreld, die voedingswaardeketting van rosyne, healthy snacking, better for you, conscious indulgence, as jy vanaand na werk voor die TV sit. Ons sien definitief area wat ons identifiseer het vir groei, waar jou verbruiker voor die TV gaan sit en in steede van 'n slab chocolate op eet, gaan hy waarskynlik 'n neet en een rosyn met een chocolate laagje om eet, want hy gaan meer gemakkelijk met hom voel, hy is baie bewus so. En natuurlijk in die voedsel- en drankindustrie, die smoothies, alkoholiese drankies en sap, waar rosyne baie meer aangewend word, en natuurlijk in rosynpasta. Die markgeleentjede, VSA die aard, on-the-go healthy snacking is hulle grootste drijf, die Verre Ooste is baie meer gezondheidsbewus,
In Suid-Amerika sien ons 'n groei op supermarktvraag en natuurlik in die Midde-Ooste en Afrika weet ons daar's 'n geweldige populasiegroei en dan natuurlik ook bewegings in die voedsel- en drankindustrie. Hierdie reflekteer maar net die groei. Die CAGR staan vir Compound Annual Growth Rate. Op healthy snacking sien ons 'n groei van 4.2% wat projekteer word. So daar is definitief geleentheid. En dan natuurlik as jy gaan kyk na, as ek die Engels mag gebruik, snacking. Ek dink in hierdie wêreld van ons is meat snacking geniet 'n groter aandeel as wat hier geniet, maar ons kan sien dat neute jou trail mixes en jou droë vrugte snacks in terme van die healthy snacking hoedanigheid is daar groei. Nuwe markontwikkeling van dit is dalk 'n herhaling, maar ons sien identifiseer Noord-Amerika, Skandinawië, die VK, Midde-Ooste in 'n groot mate en natuurlik in die Verre Ooste geleentheid vir groei waar die VSA tradisioneel gespeel het, maar omdat hulle produksie afneem, skep dit vir ons geleenthede in hulle markte. Ek het gaan stilstaan bietjie by die VSA in Turkye. Die boonste blou kolom wys nou maar uit vir ons die hektare uit die aard van die saak produksie wat geproduseer word, maar wat ek dink ons moet op fokus en Johan het genoem voorheen Suid-Afrikaanse produsente is tops. En ek dink ten spyte van die uitdagings vergelyking met die ander twee rolspelers wat ons grootste kompetisie is ons opbrengs per hektaar nog steeds in die boepunt van die res wat positief is. As ons bietjie gaan inzoom op die VSA, 25% is Thompson produksie. Die produksie neem af in Kalifornië, 2011 350.000 ton, 2022 172. So ons kan sien daar's 'n definitiewe skerp afname. Dit skep natuurlik geleentheid in hulle markte. As ons gaan kyk na ons grootste kompetisie Turkye, is die oesaf natuurlik intens afekteer deur die weersomstandighede. Hulle gehalte is nie op standaard nie. En ons moet onsself meer relevant maak in hulle markte. Ons sien selfs vraag uit Turkye vir Suid-Afrikaanse produk weens die tekort. En natuurlik hulle residue vlakke versus teenoor ons in is verskil so swart en wit van mekaar. Ek meen ons het 'n minimale residue vlak waar ons partykeer verwys na die Smartie box in terme van Turkye. Inflasie bly 'n realiteit. 60, even, ek het al syfers gehoor van 100%, so daar is koste druk. Dis baie gefragmenteerde produksiebasis. Ek dink ons het 6 tot 700 rosyntjie produsente in Suid-Afrika teenoor die 66.000 in Turkye. En ek dink ons kan vir onsself indink wat als daar kan gebeur. So ek het dit al genoem, ek dink is belangrik dat ons opportunisties is en natuurlik op die Turke se markte begin fokus. Heel links kan jy sien wat ek nou al voorheen genoem het, die afplatting, noem het maar so, in binnelandse, wel die prioriteit op binnelandse verkope teenoor die afplatting in uitvoerverkope in die VSA. Daar waar ek hier rooi pijl gesit het, 26% van die Turkse mark is in die VK. Ons kan sien, ons kompeteer goed met hulle op Europa, maar hulle speel nie verskrikkelijk baie in amper sê ek weet nie meer by, in Noord-Amerika, waar ons al 20% markandeel geniet. So ek dink daar kan ons regtig begin fokus. Hierdie dui ook aan die afplatting in verkope, as ook in produksie in die VSA, die laaste 5 jaar. En dan, om saam te vat, ek al bietjie tyd in, die gesondheid van die gedroogde vrugtebedryf in Suid-Afrika, en ek spesifiek dan op rosyne, die positief natuurlik is steeds een van die goedkoopste bestanddele. Ons kan 'n topgehalte produseer, the trend is our friend, ek het verwys vroeër na healthy snacking, better for you and conscious indulgence. Ons het baie meer gunstige produksieomstandighede, en ons is 'n one-stop shop vir die mark van gedroogde boom tot wingerdvrugte. En natuurlik hierdie se detail baie in ons guns. Geen groei, ek wil dit vervang met 'n stabiele groei in verkope
van gedroogde wingerdvrugte tot op bede. Ons competeer natuurlijk met die kleine producenten van Turkije. Moeder Natuur kan natuurlijk van ons oornag ons omstandighede verander. En dan natuurlijk die suikerdebat. Ik denk waar rozijnen een goede rol speel met natuurlijke suikers en nie, soos die Engelsman sal sê, jou artificial suikers nie. Ek denk dit is een kort wat ik met julle wou deel. Baie dankie, sterkte met die seisoen en weer eens dankie vir die geleentheid. Barry, toe ons nou vir mekaar gesien het, toe sê jy maar, ons verskil, ek en jy verskil 2 jaar, en ek en Pita verskil 2 jaar, en ons was saam in die skool. Nou ek dink as jy nou na my, ek het nie gedink in technologie gewys, maar ek 2 jaar so groot verskil, want as jy nou na jou aanbieding gaan kyk, en na my aanbieding, dan is daar nou een moerse verskil in hierdie PowerPoint. En ek moet eerlijk wees, my kind het my gestraand met hierdie gehelp, so ek is hier baie sterk op hierdie nie. En gister toe ek so bietjie dink wat ek moet sê, toe bel ek vir Ferdy, want ek wil net uitklaar wat het hy vir jou gevra om te kom sê, dat ek nou nie dieselfde sê nie. Nou ek dink het klomp van die goed, het ek met jou saamgestem, en hopelik kom het hier uit. So wat Ferdy vir my gevra het is, die uitdagings of die effektiviteite van die rozijnpakker. En dit is my altyd so 'n ding, as hy ou kom staan en sê, as die pakker kom staan en vir die produsent sê, maar okay, hier is my klomp uitdagings. Want net so aan die ander kant kom die produsent en sê, okay, right, hier is my klomp uitdagings. So, en op einde van die dag stap jy daar uit, en dis nou waar dit bly. So, ek gaan hem, jy sê wat ek nou gesê het, my kinders my gisteraand gehelp het, gaan ek het eintlik baie eenvoudig draai hou, en basic. So, soos ek gesê het, ek gaan kyk na die uitdagings of effektiviteite so gesamentlik en hopelik kom my boodskap vorentoe. Dan, hoe lyk die bedryf vorentoe en wat dink ek daarvan? Dan, die Suid-Afrikaanse pryspunte en die compliance. So, ek het gaan kyk na basis 3 uitdagings van die pakker. En ek dink die produsent se rol kom ook baie hier in. En as ek vandag verwys na die rol van die pakker of die rol van die produsent, luister net klaar, ek dink dan sal die goed dalk by mekaar kom. So die eerste uitdaging is maar ons kratte. So kratte word uitgery na produsente toe, die kratte word na ander pakkers toe gery. So die basiese ding is, die oneffektiwiteit hier is verskriklik baie. Ek kan net gaan kyk, as ons werk op 'n 80.000 ton oes, want ons 200.000 kratte nodig, en net die transport van die leekratte uit, en van die volkratte terug, is 34 cent per kilogram. So, en ook my som, as ons nou 10 mense vra om die som te maak, gaan dit nou dalk verskil van 28 cent na 42 cent, maar ek dink die beginsel is 34 cent per kilogram. Die volgende een is gradaties. So, as jy op 'n inname werk van 15.000 ton, dan het jy 60 mense nodig vir 3 maande, 20 verkeisers. Dit kom uit op 'n koste van 12 cent. Dit is net die direkte koste, dit is jou toerusting en goed wat jy ook nog nodig het. So, dis die volgende punt van ek dink wat daar baie oneffektiwiteit is. Daar stop partykeer 'n trok met 12 kratte op, dan soek die produsent 12 gradasies. So, dis 'n plek waar ons kan baie effektiwiteit te gaan uithaal, en ons kan verder daarna gaan. En dan, ek dink Barry se punt, met die vreemde voorwerpe, die klippe en sand kos vir ons geweldig baie geld. En die probleem met dit is, as dit in die mark kom, word dit afgekeer, of daar weggegooi, of hy kom terug, en het raak skaapvoer. Jy kan niks met die product weer maak. So as jy net 2 houers per pakker laat afkeer, en is $2,200 verkoopsprys, teen 18 rand, dan is dit 20 cent per kilogram. En ek dink,
Dit is baie conservatief gemaakt. Ik denk hierdie cijfer is nader aan de rand. So al die kostes bij elkaar 86 cent maak. Ja, ons kan dit nou 2 rand ook maak. So op die einde van die dag, voor ons om hierdie goed beter te kan doen, het ek net een paar punten. So op die kratte, die bottom line is, ons moet dit beter bestuur. En as ek sê ons, is die boere en die bakkers. En die laatste tijd het ons net, die bedrijf het ons toegelaat, om het McDonald's hele skoor tenminste, as ons die kratte so op en af ruim, maar vir die bedrijf is dit goed. So die bedrijf het toegelaat, laat dit gebeur. Maar so, dit blijft maar net ons verantwoordelijkheid om terug te komen en hierdie actie meer effectief te doen, dat ons die besparing kan terugbrengen. Dan gradaties, ons kan dit uitsorteer as alle product bo 90% keer graad gradeer. Dit is die heel makkelijkste. So die leer gradeer, kan ons hier skiep, dat ek net Selma Piet daarby en ek sê nie Selma Piet is die antwoord nie. Laas jaar het Selma Piet vir 'n klomp van ons geld gekos aan die produksiekant, maar ek het nog nooit in my lewe 'n swak Selma product gesien nie. Selfs in die reenjaar, dan gradeer hulle nog steeds 85% plus. So my punt is, hun Selma Piet, dit is die ding wat vir ons gaan kry, laat ons amper alles gradaties gaan 90% kry. En dan een ander ding is, die Roosantjie bedrijf is seker die bedrijf waar die produsent, ek weet nie van 'n produsent wat kan 'n gradasie doen nie. Daar is miskien een of twee. As jou trok van die plaas af ry, gradeer jou eie produk. En ek weet daar is, julle het mos opleiding verdie. Hey, kom van jou foon af. Julle het mos opleidinge goed. So jy kan mense stuur om opgeleid te word. So as jy jou produk op die plaas gradeer, dan weet jy klaar wat dit is. So as dit met 5% verskil, dan kan jy teruggaan, daar is die appelprosedure en alles. Maar leer jou mense gradeer. Ek dink dis een baie belangrike punt. En dan op die punt van die klippe, die draai on wine en droog op die rakke. Ek dink, dis ook een punt wat ons kan het totaal uithaal. Ons hoef het nie te heen nie. As jy in die Australiese bedrijf gaan kyk, as hulle oes, die boer doen, aan ons kant, baie keer doen die boer alles reg. En as jy kyk waar sy kratte staan, en staan hulle op die grond, soos jy een krat vat, en jy sit hom op die ander een, daar is daar klippe. As jy in Australië kom, hulle het konveierbelde, hulle sal enige ding doen, om die klippe so min as moontlik te maak. So dis simpel goed, wat een mens kan toepas en doen, en dit hoef jy net om geld te kos nie. Maar op die einde van die dag, as ons gaan, en ons gaan sê, maar as ons nou net so praat, is dit nou vinnig 2 rand per kilogram. So as ons kan flippen 30% daarvan spaar, en sit ons 60 cent op ons product by. En ek weet, 60 cent gaan nie maak, dat ons flippen het klomp geld maak. Ons kort die rande, en ek ondersteun het. Maar as ons nie by die sente begin nie, dan gaat ons nooit by die rande uitkom nie. So, ek dink die volgende punt, is dan nou die 100.000 ton, wat allemaal sy bekommernis is. En ek dink my, ek wil gaan kyk na waar is die bekommernis. So die eerste is ons verwerkingskapasiteit. Dan die tweede is ons kompeterende, producerende lande. En dan die derde punt is geen groei in die verkoopsmark. So verwerkingskapasiteit, allemaal het bekommerd geraak toe een pakker uit die bedrijf uit is. Verwerkingskapasiteit, en my geleerde vriende kan my ondersteun, dat daar, ons het oor genoeg verwerkingskapasiteit. Daar's 2 faciliteite wat extra verwerkingskapasiteit geskep het die laaste 3 jaar. So 100.000 ton is oor genoeg verwerkingskapasiteit. As jy gaan kyk na Roosantjies is 'n volume ding. So jy het volume nodig aan jou verwerkingskant. Soos ons kan hê
al ons, as ons 100.000 ton hierso het, dan is ons veronderstel dat al ons verwerkingsfaciliteite op kapasiteit is. Dan spaar jy nie die 20 centie, dan spaar jy die rand en die 2 rand. So dis wanneer jy terugkom. Die ander punt wat Barry gemaak het is, om kompeterend in die wereld te wees, het jy volume nodig. Dis ons moeilikheid in die laaste 20 jaar. Want ons het gesukkel om kompeterend te bly. Net soos ons voet in die deur kry by 'n goeie mark, dan is ons oes af die volgende jaar, en dan sukkel ons. So, dan op die producerende lande, die VSA, Barry het klaar gesê, hulle is af van 300 en hoeveel duisend af, na 150.000. Ek glo dis waar hulle gaan wees, tussen 100 en 150.000. Hulle gaan vir hulle binnenlandse mark, en regtig markte wat toppryse betaal. So, ek dink, hulle is nie regtig meer vir ons factory. Dan Turkye en Iran, of die Midde-Ooste. So, die mark is nou ongelooflik warm, hulle pryse is ongelooflik hoog, maar met hulle probleme wat hulle het, met hulle hoeveelheid producente, hulle, ek gaan nou 'n wye stelling maak, hulle gaan in die volgende 15 jaar hulle self nie organiseer, om met ons te kompeteer op kwaliteit en compliance. Dat is geen manier. Die mark, die groeiende mark wat daar is, dis wat hulle wil hê. Kwaliteit en compliance. Dat is geen land in die wereld wat nou met ons kan kompeteer. Daar is lande, maar hulle het nie rosyntjies nie, en hulle gaan ook nie in die vinnige toekomst rosyntjies hê nie, want hulle het ander uitdagings soos arbeid, en hulle kan ander produkte produseer wat hulle meer geld mee maak. So, met die hoë pryse wat in Turkye en Iran is, sê almal nou ja, reg, maar dis soos in 2019, so die mark gaan afkom. 100% ek stem saam, die mark gaan weer afkom. Indien die mark van indien die Turke of die Midde-Ooste verkoop vir onder $2000 in die volgende paar jaar, dis onvolhoubaar. Ongeag hoe hulle wat is hulle lira, hoe hy verswak, ongeag, jy kan nie produseer vir dit nie, en ek dink ook, die mark en die wêreld begin besef, jy kan nie net gaan op prysie, want môre oor môre, as die produkkie daar is, dat is jy nie moeilikheid, so, en daar is 'n gedeelte van die mark wat dit raak sien, so, dit is nie vir my so groot bekommernis, van die mark wat weer afkom het. Dan die ander punt, ekskuus, ek praat nou al oor my tyd, Verdi. Die ander punt van die geen groei wat ons gesien het in die verkoopsmarkie. Nou wil ek net vra, met die Amerikaanse oes, wat in die laaste jare so afgekom het, het die mark gesukkel met volume van hulle af, so het ongelooflike markandeel verloor. Baie van daai, kom ons sê, een supermark, het een rosyntjie lyn van Amerikaanse produk. As hulle die produkkie kan kry nie, dan stop hulle die lyn baie keer. So, dit is die een ding wat hierdie ding gedryf het, dan die ander ding, wie was die ouwens wat dit moes vorentoe vat? Dit is maar die Turke. En met hulle residief vlakke en hulle kwaliteit, hoe die jel kan die ding vorentoe gaan? So, ek vir onsselfie. Ons het ook een rol, en ek dink, Raisins SA en die bedryf is besig om een grote rol hierin te speel, en dit bly maar die pakkerse verantwoordelikheid hierdie, om hierdie ding te dryf. Maar as ons net gaan sê, maar die mark raak net al kleiner, dan moet ons nou maar ophou met boer, want hoe wil ons nou verder? So, het is ons verantwoordelikheid om hierdie ding te groei, en ek glo, daar is maniere om het te groei, want die goed wat het kleiner gemaakt het in die verlede, kan ons aanspreek met want ons bedrijf op pad is. Oh my goodness. Nou, die prijspunt, Barry, jy kon wrachtig meer gesê het van die punt, hoor. Maar nee,
ek dink die prijspunt van die rozijntjies, die Turkse mark is op geweldige hoë vlakke, 2600, dat is zelfs wat jy 2800 hoor. Die Amerikaanse rozijntjies is 3200, zelfs hoër. Ek dink ook, met die prijspunt, het ons gesien in die verlede, as jy op 'n sekere prijspunt kom, dan verloor jy mark. So daar is 'n fyn lyn om te sê, okay, om die ekstra $50 te kry, of jy kry jou $50, en volgende jaar het jy jou 100 ton verloor, of wat dit ook al is. So, ek weet die, wat is die prijspunt die? Al wat ek weet is, as die Turke op $2600 is, wil ek sien, ons moet een stapje bo hulle wees. Ek sê nie, ons prijspunt is die Amerikaanse prijspunt die. Ek dink dit is volhoudbaar vir ons bedryfie, en hulle het 'n unieke situasie met waar hulle is. So, ek dink, dit is my story. Gok, jy het hom baie reg opgesom. 2 jaar later en daar is nog steeds, nou is glad nie meer 'n PowerPoint nie. Maar kan ek nie praat oor die prijspunt van die rozijntjies? Goed. Nog een nietje. Dit is my PowerPoint hier. Ja, ek kan dit nie my gehelp. Ja, eerstens, dankie Ferrie vir die geleentheid. Maar dit is nogal 'n uitdagende gesprek wat jy moet hê, is daar nou 'n paar ander boere om die tafel, as jy moet nou vir hulle vertel van die dep tot daai. Was hy grapje altyd van die Landbou Weekblad, van die voorblad tot die agterblad, nee. So ja, ek is baie versigtig om te veel te sê, want ek wil toch even my slim hou nie, maar ek kan vir julle net so 'n bietjie vertel van die bedryf wat ek, van ander bedrywe waarin ek blootgestel is. En ja, jy weet, toe ek nog jonger was, ek hoor van die dep tot daai, was ek nogal baie krities oor die, is 'n baie, baie ou cliché, en ja, mens, dis nogal een kras sê ding, of jy moet aanpas, of jy moet uitgaan, maar die realiteit is, dis maar die lewe, en dit is nie net noodwendig, een plaasie, dis 'n industrie, dis 'n besigheidsmodel, dis 'n dag tot dag boerdery praktyk. As jy nie aanpas nie en jy verbeter nie, dan het jy 'n probleem. En ek sien baie keer in ons eie besigheid, baie keer kry die manne so vaal, kyk hulle oë, as jy vir hulle sê rondom innoverendheid. Nou, innoverendheid is nou nie om van vandag een boerkie op Kanaaland te wees, en môre te moet maan toe vliegie. Dis maar elke dag bietjie verbeteringe. En ja, ek weet, ek praat met die ouens in die kerk, maar ek preek vir die ouens in die kerk, maar dit is 'n lewensfilosofie wat ek dink ons elke dag moet by uitkom. En ek wil vir julle sê, ek luister so die manne voor my, en ek wil vir julle sê, ek het nou na COVID die voorreg gehad om 'n bietjie die wêreld te reis, om daai al daai agterstallige besoeke gelukkig nou by te bring. En ek het die voorreg gehad om nou Peru toe te gaan, Chili toe te gaan, Amerika, al die plekke wat ons altyd so mee gebrek word. En ek het toen nou met een gevolgtrekking gekom, is dat die hemel, die boere hemel, is hier op aarde nie hoor. Daar waar jy kom, het elkeen sy uitdagingkie. Elkeen sy unieke uitdagingkie. So ons sit hier so baie keer, en dan, soos hier om die braaivleisvuure is, en ek en nou peersinkie drink 'n paar doppe, klaar was op mekaar se skouers, maar jy besef nie, dat wat die laaste tyd gebeur het, is hier uniekie. Dis standaard. Of jy nou met 'n Avo boer, en of jy met 'n Blaubessie boer, of met 'n Citrus, en of jy nou in Peru is, jy het ook COVID gehad. En die wêreld het ook maar
Die kosten zijn oral maar opgegaan. En arbeid blijft arbeid. Die Australiër heeft die arbeid. Die. Ons heeft tenminste arbeid. Ons heeft nog water hier zo. Daar is baie plekke wat nie eens water het hier. So jy kan omvat, leeg jou, ek het een baie lelike grapje wat ek julle kan vertel, maar wat ek maar eerder om die braaivleisvuur sal vertel oor die boere wat so op mekaar se kouers huil. Maar die realiteit is, jy kan sien in die wereld, die industrie, die besighede wat aanpas en wat hierdie geleenthede gebruik om hulle self te verbeter. Dis die ouens wat die pad voor en toe gaan oorleef. En ek kan net vir julle sê, in permanente gewasse, en dit het ek nou die paar jaarkies wat ek nou in die besigheid is al geleer, in permanente gewasse is hierdie moeilike tye, is krities belangrik. Want as het te lekker loop, wat hy op 'n tyd keer loop, nee, dan is 'n belasting een moeilikheidjie. Dan wil ons gauw die belasting moeilikheidje uitsorteer. En so gooi ons vir hom, so plant ons vir hom. En dan op een of andere onverklaarbare wijze, ek verstaan nie lekker hoekom het gebeur, hier word die vruchte of die rosientjies of weer te veel op die tyd. So, hoe vinniger die goed gebeur, hoe beter. En het klink kras, maar dis die realiteit. Ons is in permanente gewasse, ons moet volhoubaar wees en ons moet door 'n lang tyd kan geld maak. Die area van ons het ons eie uitdagings gehad die laaste 2, 3, 5 jaar. Wilkoure, die manne hier af met die ryp, ek weet. Maar die realiteit is, ek glo in my hart, en ek kan het oral sien, dat die groen spruitjies van nuwe groei is daar. En ek dink ons is deur ons moeilike tyd. Maar daar in Peru, ek sê nou vir julle, die aarde is mos net een plekkie. So, hy gaan ergens reen. Hy is nou net bietjie geskuif na 'n ander plek toe, en hy man sukkel, of jy met, of hulle met blou bessies 40-50% af is, of hulle druiwe wat 30% af is, en die weer wat daar val, die moeilikheid vir hulle is daar. Ek wil nie vir julle baie langer ophou nie. Op die plaasvlak gaan ek nou nie vir die boere vertel hoe om te boerie. Want die van julle wat hier is, kan boer, en is goeie boere. Maar ek wil toch vir julle een dingetjie vraag. En dit is een constante geveg in ons eie besigheid. En dit het Gok dan net van gesê, en Berry het ook aan te verwijs, daar moet een balans wees tussen kwaliteit en productie. En die balans oor tyd is maar net die beste. En een bedrijf soos die met die industrie lichaam wat daar is, wat een geïntegreerde systeem is, behoort eindelijk hierdie klein goeikies te kan aanspreek oor klippies onder in een bin. Daai klaste van goed moet ons mos kan regkry as ons allemaal saamwerk terwille van die rest van ons van die industriese voordeel. So ek gaan nie baie vaststaan op die plaasvlakkie, maar ek gaan so 5 minute vat oor bedrijfsliggame. Nou, die tafeldrijfbedrijf gaan nou deur sy statutaire aansoekproses, en is nou 5 jaar, en nou gaan het so 'n bietjie taai. Nou begin dink ou mos nou, yes, dat hy my hierdie 20 sent per kilogram, of wat ook al nou is, 23, ek kan nie onthou nie, moet ons dan nou die geld uitgee. Yes, dat hy, die manne mors vir die geld. Ek wil net vir julle vraag, ons moet ons bedrijfsliggame, moet ons eerlik hou, en accountable hou, ons kan nie morsie. Maar my persoonlike siening net rondom die goed is, ons moet ons bedrijfsliggame help om hierdie adapt to die attitude te hê. Hulle kan nie net sit en terug sit en nie vir ons help om planne te maak nie. Want ons kan nou planne maak op die plaas hoeveel as wat ons wil. Maar daar is sekere goed wat 3 boere om die braaivleisvuur nou net nie kan regkry nie. En dis om industrie te ontwikkel,
Dis om logistieke probleme te takel. Daar is een klomp goed, fytosanitaire, bilaterale ooreenkomste, wat nie in die tafel sommer net om die dak sommer net so uitsorteer word nie. Daar het ons hulp nodig, en daar het ons mekaar nodig, en daar moet ons saam staan. So, kom ons werksaam, en ons hou ons bedrijfslichame accountable, verskoon in Engels, en het hulle vir ons help, rondom logistiek, en rondom die andere uitdagingen wat uitgelig is. En ek gaan een laatste dingetje sê, wat nogal vir my persoonlik naby in die hart is, is, weet ons het baie probleme in die dorp, maar een van ons voordele wat ons het is, ons is eintlik nog relatief veilig. Relatief. Maar jy sien die moeilikheid kom. Ek meen, jy hoef nie baie ver te ry nie. Dis hier tank petrolie, dan is jy in die moeilikheid. So, en dis maar net as, ek gebruik dit eintlik maar net as 'n voorbeeld. Dis eintlik net vir my, dis net 'n voorbeeld, dis nie die kern van die gesprek nie, maar as jy nou vat ons sekuriteit, en jy gee die sekuriteit vir een persoon of een lichaam, om ons te beskerm van Koeroman, die kant toe brandvlei, en jy het al die goed, werk jy saam, en al die bedrijfslichame is saam, is kreatief, poel hulle geld saam, om een oplossing te kry, een langtermijn oplossing te kry. Dat kan ons die plek mos so veilig maak, soos wat jy nie kan glo nie. Maar ons kom nie daarby uit nie. Ons kom nie, ons kry het net die regie, want daar is altyd enetjie wat dwars trek, daar is altyd een wat 'n beter plan het, en dan gebeur daar niks nie. So, ek dink net baie keer, ons moet daai aanpassing, moet ons maak, want alleen sal ons dit nie maak nie. Ja, op ons plase moet ons maak wat elke man maak wat hy wil. Maar ons sal moet saamwerk as industrie lichame, saam met civil society, om die gemeenskapie van ons beter te maak en om volhoubaar te wees. Baie dankie. Nou maar daai geleentheid dan nou misbruik, gok in die toekoms sal dit Dr. Botha wees. As jy my wil aanspreek oor my selfoon. So ja, ek dink weer eens baie welkom. Ek dink vir Johan, jy wat spesiaal tyd ingeruim het om oor die laaste 2,5 dae 'n bietjie tyd te spandeer, van ons produsente te ontmoet, van ons verpakkers te ontmoet. Ek dink ook 'n lekker gesprek gister met Pita. Pita, ek stem 100% saam. Ek dink daar is verskillende vlakke en dis waaroor my aanbieding ook vandag gaan, vir verskeie rolspelers om op sekere vlakke te fokus, jou werk daar te doen. Johan, ek dink jy het dit baie mooi ook gestel vanoggend oor fokus daar waar ook kan verskil maak in jou produksie en jou kwaliteit. Ek dink los van die take vir ander rolspelers in die waardeketting om uit te sorteer in plaas van om jou kop dal te breek oor te veel. So vinnig my aanbieding, ek wil net noem, Pita, ons is ook dalk besig, weet, by Satie is jy aan die gang met ons statutêre heffingsproses. Hierdie proses geskiet nie net binnen 'n week nie. Vandag se sessie is ingebou daarin. So ek dink ons het 'n vertreksdokument wat ons in 2019 saamgestel het. Is die klank reg of is daar 'n feedback? Kan julle my duidelik hoor? So ons het 'n dokument wat genaamd Ryzen Industries Strategic Exercise Version 1 wat in plek is. Daarna was daar so 'n bietjie opname gedoen wat deel van my navorsing uitmaak, 178 produsente van ons verpakkers ingesluit het. Ons het so 2 weke terug 'n brainstorm sessie gehad met produsente, met die bankiers. Het was 'n lekker gesprek oor hoe netto boerdere inkomste ook eventueel produksiewaarde op plaasvlak beïnvloed. En dan vandag se landboupraatjie. Medien het vir my vanoggend gesê, ons is so 170 mense hierso. Ek dink vir my is dit nog, is dit, of ja, die oggend is 'n goeie insiggewende gesprek.
En ek wil graag van die aspekte wat miskien deur die ander sprekers gedek is, probeer incorporeer in die proces. So, volhoubaarheid, ek dink hier nog 2023 hier bykom, wat dan die netto boerdery inkomst oor die laaste 3 jaar natuurlijk in die rooi sit. So ja, dit is die regte tyd om sekere vrae te vra rondom ons bedryf. Is daar toekoms? Hoe kyk ons op die horizon vir geleenthede? Hoe kyk ons hiervoor vir uitdagings? Hoe kyk ons weer eens op die horizon rondom dit wat ons potentieel dalk kan in die gesig staar? So, maar ek dink dit is belangrik net om volhoubaarheid te definieer. Johan het vanoggend so vinnig 'n bietjie verwys na in die toekoms gaan volhoubaarheid word anders te gedefinieer as net om te sê straightforward, daar is 'n bottom line in die onderkant. Yes, daar moet 'n bottom line wees. As daar nie 'n bottom line is nie, is daar nie roumateriaal nie en is daar nie 'n bedryf nie. Maar ek dink die konteks is so 'n bietjie wyeer. Natuurlik die netto boerdery inkomste pas binne na die ekonomiese sirkel in, maar daar is ook 'n omgewing waarna ons moet kyk, ons natuurlike hulpbronne. Ek dink die vlak van besoedeling in die Oranje rivier is kommerwekkend. En Johan, daar haak ek weer by jou aan. Ek dink nie iemand anders te gaan vir ons die probleem oplos nie. Die laaste monitering wat deur die staat gedoen is in die Oranje rivier is in 2014. So tussen tafeldrywe, rosyne, het ons redelik die voortou geneem saam met die AgriSA om 'n geriep watch te vestig, en ek dink julle het al baie gehoor van geriep watch, so ek wil nie op die punt vashak nie. En natuurlik van 'n sosiale kant af, so wat beteken van 'n sosiale kant af om volhoubaar ook te wees? Pieta het verwys na misdaad. Hoe organiseer en positioneer ons onsself om misdaad in die gebied aan te spreek? Hoe sien ons om na ons skole? Vlug ek vinnig weg om my kind dalk te skuif na ander gebied toe? Dink is 'n mooi storie, Johan, oor aankope om jou plaaslik te ondersteun. So ek dink dis al hierdie drie goeders wat éventueel by mekaar kom. So volhoubaarheid is nie net 'n eenvoudige konsep nie, iets wat ek dink meer en meer in die toekoms julle aandag sal gevestig op word is die Sustainable Development Goals. Ek gaan glad nie daaroor uitbrei nie. 50% wat julle markbestemming in terme van Europa is. Hierdie is die gesprekke hoe die toekoms gevorm moet word, en ek dink dit was Johan dalk jou verwysing vroeër rondom hoe finansiering in die toekoms sal lyk. As ons nie vir dit kan inkorporeer nie, gaan ons maar net 'n duurder prys betaal vir finansiering. Okay, so natuurlik ook daar's 'n hele waardeketting benadering. Dit kan nie net die verpakker wees wat geld maak nie, maar dit kan ook nie net die boer wees nie. So ons het mekaar in die proses nodig, en dit geld van inset verskaffer tot die bankier, tot die arme ou bedryfsliggaampie ook, die boere. So ja, daar moet vir almal 'n lewe wees. Miskien waar pas almal in, en ek dink daai waardeketting is nie eendimensioneel nie, so daar's verskillende vlakke. Een vlak is natuurlik mikro. Wat doen jy op jou plaas? Hoe sorg jy dat jou produktiwiteit en kwaliteit, die klippies, die bins, hoe sorg jy dat jy verantwoordelik optree rondom dit? Van 'n ondersteuningsvlak, 'n bankier, ons het die bankiers nodig, ons het toegang tot geld nodig om produksie te kan lewer, maar ook so om kapitaal uitgawes aan te gaan, en dan 'n bietjie meer op 'n makro vlak, logistiek, selfs misdaad, sekere arbeidsake, weer eens ons natuurlike hulpbronne, marktoegang, die fitosanitêre goeders. Dis alles op 'n makro vlak wat tipies by 'n bedryfsorganisasie of saam met georganiseerde landbou aangespreek moet hê. So ek dink daar wil ek net so 'n bietjie 'n rolverdeling net probeer weer deurgee vandag. Ek wil so 'n paar goedjies rondom die navorsing wat gedoen is bietjie teruggee. So ons het gaan kyk na sustainability, volhoubaarheid. Ons het 178 produsente gesien, basiese 2 ure interview gehad, en binne in die roosyntjiebedryf was daar basies 2 groepe, 30% wat op 'n redelike bo gemiddelde vlak presteer en 70% wat gemiddeld of onder presteer. Ek gaan hierdie ene mis. Ek dink iets wat ons opgemerk het is in daai 2 groeperings
is waar positioneer die 30% hulle? Speel hulle in die spot cash market of het hulle 'n bietjie ander benadering of 'n verhouding met hulle verpakker? En het is definitief die laasgenoemde dat daar meer een verticale geïntegreerde proces aan die gebeur is, en is misschien niet eens formeel nie, maar die type verhouding wat die producent met sy verpakker het. So, een na die producent is waarde georiënteerd, probeer verstaan dit wat Goktalk gedeel het rondom bins, skalk nie om vir elke vrag gradering aan te vra nie. Langtermijn verhouding, spring nie rond tussen een verpakker na die ander verpakker nie, verstaan wat dat die voordeel wat kom gedeel sal word, en ek dink baie belangrik, oop inligting word gedeel. Dis seker die grootste beperkende faktor wanneer daar nie oop inligting is tussen 'n produsent en sy verpakkerie, dit kom van of eventueel lei dit tot wanvertroue. Ek dink daar's miskien weer eens om na twee grafiekies of pie charts te kyk. Ons kan sit en probeer armdruk rondom wie skuif wat se marges na wat se kant toe. Renay gee asseblief minder rentekoers volgende jaar as die rentekoers dalk 0.25 meer. Is die split tussen die produsent en die verpakker oom Johannes 60% of is het 65%? So ek dink terwyl ons in daai vlak van besprekinge bly, is dit eventueel nie ter bevordering van die bedryf nie. Ek dink as ons goed verstaan waar ons kan waarde ontsluit, en ek dink Gok het 'n paar eenvoudige goeders uitgelig. Ons bins, die graderingsgedeelte, wie eventueel betaal vir oneffektiwiteite? Dit is definitief nie die verpakker nie, dit is julle as produsente. So ek dink die hoeveelheid klagtes wat ons ook kry van een verpakker se bins wat na ander verpakker toe gestuur is, dis onnodig en is net, ek dink, basiese dissipline binne in die bedryf wat dalk so 'n bietjie tekort skiet. OK, so Horizon se rol, ons het hierdie baie mooi visie in woorde gestel rondom a sustainable and a competitive South African Horizon industry, maar wat beteken dit vir die produsent of vir ons bedryf, is dat natuurlik rou materiaal sekuriteit 'n sleutel. En binne dit het ek reeds al gesê, as 'n ou kyk na netto boerderyinkomste som, dan moet 'n return wees. En ons hoef nie skaam te wees dat daar return moet wees nie. Ek dink ek wil net vandag vinnig fokus op prys, volumes en kwaliteit. Ek het vanoggend toe die dominee open en hy begin met prys, toe dink ek eers dis die enigste ou wat my nie gebel het na laasweek nie. So, dit was, want ek het daarom gesien, hy praat oor ander prys toe, so. Van die markintelligensie kant, daar's baie data buite, daar's baie geraas buite, en dit is om daai goeder sinvol te verteer in 'n sekere sin, en te publiseer. So ek dink, ons doen 'n paar boekies, kostegids, industrie statistiek, ek weet nie van julle hoeveel daardeur werk en lees nie, bietjie markverslaa, en dan ook in terme van ons oeskattings, die weeklikse inname. Pryspunte, ek dink Barry en Gok het hierna verwys, ek dink deel van die skok miskien van laasweek is dat binne hierdie prysband wat ons weer daar buite is, Turkse Sultanas $2,550 per ton, die VSA se toms aan die ander kant wat $3,300 per ton is, dat ons altyd daar tussenin beweeg. So, ek dink die aankondiging van laasweek is so 'n bietjie daai spesifieke verwysingsraamwerk, en ek dink is reg dat ons die vrae aan dit bespreek en hanteer. Van 'n marktoegangskant, ek dink Barry en Gok het ook verwys na die VSA, nie Namibie nie, Barry. Markontwikkeling, as ons nie die goeie stories van ons eie bedryf gaan vertel, wat is ons sterkpunte, wat is die fokusareas wat ons moet uitdra na buite toe nie, niemand anders te gaan dit vir ons doen nie. Is daar balans en samewerking tussen Horizons, se bedryfskant en verpakkers? Ongetwyfeld, ongelukkig of gelukkig doen Horizons nie die sales nie. So die sales lê by die verpakkers. Dan van ek dink rondom 'n kwaliteitsaspek het ons
denk, wil ek glo, ons het oor die laaste 5-6 jaar ook gevorder rondom, denk die instel van lugstroomsorteerders, en daar was baie producente wat ontevrede daarover was. Ik denk daar is een goeie appelgradering, die nieuwe kleerkaarte wat in plek is, droogbane, ik denk droogbane het al grotendeels, as ek saankie, as ek sommer net aan terugvoer van jou denk oor afname op claims, export certification waar ons die minimum uitvoerstandaarde moet specificeren en dan een trade maak, ek dink binnen een handelsmerk oor specifieke waardes wat ons kan verteenwoordig, misschien weer eens in die sustainability context. Ek dink dis een route waarin ons kwaliteit ook kan aanspreek en beter positioneer internationaal. Ek dink waardeur ek gaan die punte rondom prys, kwaliteit en kwantiteit is om reeds net vir julle te wys waar ons een rol speel. Plantverbetering, denk ek, is een groot dilemma. Die nieuwe cultivars is belangrijk, maar dit is dalk nie so sterk drijf soos in die geval van tafeldruiwe nie. Maar hier raak plantverbetering dalk baie meer belangrijk. En ek het so een klein sommiekie gaan doen, daaronder sal julle sien in geel, het ek gesê as ons van 'n wingerdvrugtekant, dit is raisins, windprou en sati, as ons een bykie druk kan plaas en sorg dat inspeksiedienste verbeter, dat ons standaarde wat geskryf is, aangespreek word, daar is ongetwyfeld leemtes daar binnen. As ons werk op een 1% verbetering, in plantverbetering, dan praat ons van 'n ampere 93 miljoen rand verbetering vir roesyne en tafeldruiwe, van die uitsetkant. So weer eens is van die oneffektiviteite wat daar binnen lê, denk gesprekke met Rachel, is sy, Rachel is die CEO van Plant SA, haar opinie en uitspraak rondom hierdie is dat daar is ten minste 2,5-5% waarop ons kan verbeter. So denk net aan die waarde waarin ons, wat ons daaraan kan ontsluit. So wat het ons al in die tussentijd gedoen? Een tafeldruiwende roesyne was by die verkeerde plantverbeteringsliggaam gewees, daar is een sagte vrugtekant, en dan is daar WVV, die wingerdverbetering vereniging. Hoe ons beland het in die sagte vrugte gedeelte, is nou voor my tyd, en nou verstaan het nie mooi nie. Ek dink daar was baie kortpaaie gevat in die verlede, rondom die klassieke route oor hoe plantverbetering moet geskiet, hoe ons die integriteit van ons genetika beskerm. Oor een cultivar het ons beheer, en dit is natuurlijk Selma Piet, en Selma Piet het ons vereis dat daar stok vir stok toetse moet gebeur om ons grondves en moederblokke uit te sorteer in die proces. Een plek, en ek denk, dit is een groot focuspunt tussen my en Aie, by Sati, is om in die komende jaar die samenstelling van Plant SA in termen van stemreg moet aangespreek word. Op die huidige oomblik het die PVO-kwekers die meerderheid stem om die Plant SA tafel. En dan miskien net een reaktieve een, ek dink julle almal is bewus van die vloedskema, wat ons in plek gestel het, wat een rentevry faciliteit was vir 220 miljoen. Ons het al gesprekke gehad in die banke, is daar miskien een beter benadering wat ons kon gehad het tot dit, miskien, so, maar ek dink nog steeds dit wat in plek gekom het, en die verligting wat het gebring het vir producente wat financieel onder druk was wesenlik. Dan miskien waarmee ons in gesprek is om die huidige skema te verleng, dat het nie na 24 maande weg is nie. Na 24 maande gaan het natuurlijk, ek denk na prima minus 2 of 2,5% verander, mits die verpakker natuurlijk die aptyd het om nog steeds aan te gaan met die program. En dan is ons ook in gesprek met die wingerd herkapitaliseringsskema, ons het al met al die banke geskakel oor saam met IDC, en dan ek denk iets waarmee allemaal saamstem, Pieta, en ek denk het is iets wat jy ook al in gesprek uitgelig het,
is ons kort een nieuwe bedrijf, ons kort alternatief teenoor Rania Rivier wat van de diversificatiekant af een nieuwe gewas inbring. So ek denk dit is deel van die gesprek ook met die IDC is om te sê, kan hulle miskien saam met ons een of ander activiteit onderneem om so onderzoek te hanteer en te waardig. Okay, so dit is miskien van my kant af, ek denk die groot focus was net om net bietjie vinnig te praat oor rolle, maar dan ook specifiek meer klem te lê oor waar is Horizon SA betrokke. Dankie, Sean. Laatste keer, meester van julle, ek sien dat julle dasse aangehad, so ek herken nie mense sonder dasse. As julle gedink het, ek gaan opsom wat gesê is vandag, te slegte nuus vir julle, wat julle myself geluister het. So ek gaan sê wat ek gehoor het, of so samenvatting daarvan maak, en hopelijk verder kan het dalk die paadjie bietjie voor en toe makkeliker maak vir Horizon SA. Ek denk Johan het vanoggend op 'n baie goeie noot begin, en want ek kom ook uit my vorige lewe uit daai stal uit waar hy nou begin het. Ek denk ons onderskat die rol van georganiseerde landbou. Ons aanvaarde boerevereniging as 'n plek waar ons kan saam kuier of saam kla oor goed. Maar as die mens hoor opgaan, jy gaan na die provinsiale organisaties toe en dan op na AgriSA toe en die ander ander georganiseerde landbouorganisaties, ons sien nie altyd wat hulle doen nie en ons moet nie onderskat wat hulle doen nie. Op die einde is samenwerking belangrik. Ek het in die voorbereiding van vandag het ek so paar keer gesien dat daar gepraat word van die bedrywe moet hulle eie ding doen, want AgriSA doen dalk nie reg nie. En ja, daar is dalk een mate van waarheid daarin, maar as mense gaan kyk na wat die behoefte van die bedryfskamer en die algemene sakekamer is, is dit 'n bietjie verskillend. Maar op die ou end moet daai samenwerking daar wees. Daai samenwerking tussen AgriSA of dan nou al die georganiseerde landbou en 'n Agbus, wat landboubesighede verteenwoordig is krities. Johan het so bietjie verwys na media en sosiale media en ek dink ons in die landbousektor is baie keer bang vir die media met reg, want ons het al pak slaag gekry oor goed wat in die media kom, maar ek dink die media kan ook vir landbou baie goeie tool wees om die suksesstories te vertel. Daai suksesverhale van ontwikkeling, suksesverhale van groei in die bedryf, kan ons ook gebruik om die verbruiker in te lig. Want op die einde is die verbruiker wat ons produk moet koop op, en verbruik. Ek denk waar Horizon SA aanpas, en ek gaan net nou by Verdi se gedeelte ook daarop praat, maar het is belangrik om daar die omgewing te skep waar binnen die waardeketting kan floreer. En net so vir AgriSA en georganiseerde landbou is dit nodig om daar die omgewing te skep. Introspeksie, Johan het nogal gepraat daarvan. Hoe baie dink ons oor ons eie bedryf? Ek weet, binnen in die bank sit ons ook baie keer in strategiese sessies om te dink oor wat ons volgende gaan doen en dan as jy daar uitstap, dan sit ook weer daarmee in. Maar hoeveel keer gaan sit ons en dink oor ons eie besigheid en kla nie oor die bierman of die verwerker se besigheid nie. Een punt wat my ook baie naby in die hart lê is om die plaaslike ekonomie te ondersteun. Ek kom ook uit die Noordwes uit, 'n klein dorpie daar. En jy sien duidelik die verval die oomblik as boere hulle kinders na die volgende groot dorp se skool toe stuur. Want dan gaan doen hy op 'n Vrydag sy besigheid daar as hy die kinders uit die skool uit die koshuis gaan haal. En so verloor ons voete in die tak en die bank moet die tak toemaak want daar is nie voete nie. En so verloor jy die hele ekonomie in die platteland. So ek dink van georganiseerde landbou af moet daar 'n dryf wees om ons plattelandse ekonomie weer te ontwikkel. Want dit is hoe ons landbou en die ekonomie in Suid-Afrika gaan ontwikkel. Barry het gesels oor die geleenthede en die uitdagings en vir ons lekker syfers gewys. Ek dink dit is belangrik dat ons daarna kyk en fokus daarop, want hierdie inligting is belangrik. Dit is belangrik om te fokus op dit wat presteer. Jou cultivars, jy moet daai markaandeel bou
want dit gaan veel volhoudbaarheid beteken. So op productievlak, gaan kyk wat is jou beste producerende cultivars, kyk wat jou beste producerende blokke en focus daarop. Wat baie belangrik is, wat hy en Gok ook gesê het, is constante voorsiening van die mark. Dit werk so in enige bedrijf en vooral in die uitvoerbedrijf. As jy nie constant kan voorsien nie, dan vervang hulle jou net in 'n ander land of 'n ander plek wat beter kan voorsien. En dan daardie snacking, die gesondheidsbewustheid onder ons verbruikers. Gebruik dit as 'n geleentheid. Gebruik sosiale media as 'n geleentheid om dit te dryf om daardie groei te ontwikkel. Dan die verpakkersperspektief, waartoe gaan ons nou? En ons het nou baie gepraat oor prys en prysinligting, maar markkennis is belangrik. Weet, van die verpakkerse kant af terug na die produsent toe. Daardie inligting moet gedeel word na beide kante toe, so die produsent weet wat moet hy produseer. So, een van die voorwaardes vir 'n vrye mark is volmaakte inligting. En volmaakte inligting kan slegs gebeur as ons dit deel. Nou weet ek almal gesê, ja, maar wat van die competitiekommissie? Daar is maniere om dit te deel op die sogenaamde aggregated of 'n samenvattende vlak. So dit is belangrik om daarna te kyk. Dan, ons dink dit nie altyd as produsente nie, maar daar is druk op beide kante van die muntstuk. Aan die verwerkerskant is daar ook druk. Koste druk, net soos wat ons aan die produsente kant koste druk het in terme van insetkoste, is daar aan die verwerkerskant ook daardie druk. Ons het die voorbeeld gehad in die melkbedrijf, en dit is hoekom ek so min hare het, want ek het voorheen in die melkbedrijf gewerk. En ek weet nie wie van julle het gemelk neem, maar dit is 'n uitdagende bedrijf. Daar was in daardie tyd, dit was so 12, 15 jaar terug, het hulle self gesukkel met hierdie markinligting ding. En die producente of die melkboer het gesê, ja, maar die verwerkers kom hulle in, of doen hulle in, en gee die vir hulle regverdige prys neem. En ek dink wat 'n goeie voorbeeld is daarna te kyk, is 'n verwerker in die Ooskaap het gesê, maar kom ons stig 'n producente komitee. Die komitee het volle insaag in wat in die verwerkerse boeke aangaan, prysonderhandelinge, alles, natuurlik met vertroulikheid, want hulle het nie uitgepraat daarna nie, maar hulle kon dan teruggaan na die producente toe en te sê, weet julle, ons kan met alle eerlikheid sê, hierdie ouens doen hulle bes om vir ons die regte prys te gee. So is daar ook iets om te oorweeg. Het ook genoem, doen jou eie gradering, neem verantwoordelikheid van jou produk. Ek kan nie dink dat daar enige ander ou is in ander bedrywe, as byvoorbeeld die vleisbedryf vat, wat slagpale doen. Hulle vat verantwoordelikheid vir daai karkas, hulle leer die gradering. En ek dink dis belangrik ook in julle bedryf. Klein goedjies kan 'n baie groot verskil maak. Jy kan by daai sente begin om op die ou en die rande te spaar. Pieter het gesels oor adapt or die. En weer eens oorlede om Koos Pienaar van die NPO, daai het gesê get big or get out. Om te verwys na weet hulle moet groter melk. Later het dit geword get better or get out. Om te kyk na die effektiwiteit en in die produktiwiteit. Nou die bekende aanhaling van Darwin is wat sê, dis nie die sterkste of die slimste wat gaan oorleef van die spesies nie, dis die ouens wat mees aanpasbare is. En ek gebruik altyd die voorbeeld, wie van julle het Nokia-fone? Wie het een Nokia-foon gehad? Dink allemaal van ons, 5110, beste foon in die wereld. In die jaar 2000, dis 23 jaar terug, was Nokia die vijfde mees most valuable brand in die wereld gewees. Microsoft was nummer 4, Coke was nummer 1. In 2009, 9 jaar later, het Nokia van die bord afgeval. Apple het oorgeneem, hulle was daardie jaar nummer 5. 2022 was Apple nummer 1, Microsoft was nummer 4. Microsoft was constant in die top 5 gewees oor die laaste 23 jaar. Nokia het verdwyn, want hulle het nie aangepas nie. Microsoft pas aan by die verbruiker, hy pas aan by die mark, en hy weet wat hulle wil hê. En ek dink daar is iets vir ons in landbou om uit te leer. Weet wat jou verbruiker wil hê,
en hy en jy gaan volhoubaar kan wees. Verder het verwys na die rol van raisins en die volhoubare produksie. Ja, om volhoubaar te wees, landbou is 'n besigheid, so jy moet winsgewend wees. Maar dit is nie so eenvoudig nie. Want jy moet kyk na jou kostes, jy moet kyk na jou prys, jou volume en jou kwaliteit. Nou ja, as ons kyk na kostes en sê ons altyd spaar, maar jy kan jouself bankrot spaar ook. Belê eerder in jou produktiewe bates en jou produktiewe grond en maak seker dat jy so volhoubaar kan wees. Ek dink wat baie belangrik is, is die waardeketting benadering. Want ons is in 'n waardeketting en 'n ketting is net so sterk soos sy swakste skakel. So ons moet al die skakels ewe sterk maak. Daar word altyd gesê dat boere prysnemers is. In sekere mate ja, maar ons het tog 'n manier hoe ons prys kan verbeter. As jy byvoorbeeld jou kwaliteit verbeter, vir jou skoner produk aan jou verwerker gee, aan jou verpakker. So ons het 'n rol te speel in prysbepaling. Ons altyd sê altyd skoenmaker hou jou by jou lees. Ek dink dit is belangrik in die landboubedryf dat produsente moet fokus op dit wat hulle goed doen, op produksie. As jy iets in Suid-Afrika in oorproduksie wil hê, gee dit vir 'n boer. Hy gaan dit jou maklik reg kry. Maar los dan die res van die waardeketting vir die experts in daardie waardeketting. Moenie vir 'n verpakker gaan probeer vertel hoe om uitvoer te doen nie. Maar ek dink dis hier waar vertroue inkom. Vertroue in jou verpakker en dan vice versa van die verpakker af na die produsent toe. Jy moet jou boer vertrou dat hy vir jou die beste kwaliteit gaan lewer. En ek dink dit is waar 'n langtermyn verhouding belangrik is. Dan deursigtigheid is krities, deursigtigheid in terme van inligting, in terme van markkennis wat vloei. En dan om terug te kom na Raisins SA toe, ek dink die rol wat hulle speel is krities. Ons weet nou al, ons kan nie op die regering vertrou om alles vir ons te doen nie. En dis waar bedryfsorganisasies 'n baie belangrike rol speel. Om ook met hulle samewerking met die regering te kan help met handelsooreenkomste, marktoegang, die waterkwaliteit en al die kwessies wat Raisins aanraak. En dan net so om af te sluit van die bank se kant af en Johan het ook daaraan geraak. Volhoubaarheid is die woord vir die toekoms. Sustainable finance. As jy nie volhoubaar kan wees nie, hoe gaan 'n bank, enige bank jou kan finansier oor die lang termyn? Ek dink die Rosyne bedryf het nou uit moeilike jare uit of wel is nou in drie, vier moeilike jare. Maar soos Johan in die begin gesê, die toekoms van landbou is 'n skoon bladsy. Dis wat ons daarvan gaan maak van hier af vorentoe. Verdie, almal Raisins SA, baie dankie. Waardeer dit. Dankie, Johan.